Goeiedag, ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Die golwe het kragtig teen die skei geslaan en die water het oor die kante gestroom. 'n Storm wat selfs die gehardste vissermanne senuweeagtig gemaak het. Tog, agter in die skei het Jesus gelê en slaap. Hy het nie die realiteit van die storm geïgnoreer nie. Hy het gerus in die onwrikbare versekering dat hy groter is as enige storm. En toe die disippels hom uiteindelik wakker gemaak het hy nie geskarrel en saam met hulle paniekerig geraak nie. Hy het eenvoudig opgestaan, 'n bevel uitgespreek en die storm het bedaar. Hierdie gedeelte illustreer wat werklike vrede beteken. Dikwels sien ons vrede as iets wat ons kortkom. Iets wat ons moet verkry deur die chaos en al die probleme om ons uit te skakel. Ons dink dat werklike vrede sal kom sodra die konflik stop of die druk uiteindelik verlig. Maar hierdie gedeelte wat op die see van Galilea afspeel, wys vir ons dat vrede nie 'n gevoel is of die afwesigheid van probleme is nie. Vrede is 'n persoon. En daardie persoon is Jesus Christus. Hy is die prins van vrede. So werklike vrede word slegs in hom gevind. Filippense 4 vers 7 sê, en die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar in Christus Jesus. Jy word nie gedefinieer deur die golwe wat om jou breek nie. Nee, jy word gedefinieer deur die prins van vrede wat Here oor jou lewe is. 'n Effektiewe manier om aan Jesus Christus se vrede geanker te bly, ten spyte van chaos rondom jou, is om die wat-as vrae wat jy gewoonlik vir jouself in 'n stormagtige situasie afvra, te vervang met 'n verklaring van wie hy is. Hy is jou voorsiener. Hy is jou beskermer. Hy is die een wat jou vashou in die storm. Doen dit elke keer as jy die druk van die storms om jou voel. Waar in jou lewe probeer jy tans vrede skep deur die omstandighede te beheer? En hoe sou jou reaksie verander as jy ten volle vertrou dat Jesus reeds saam met jou in die skei sit? Here, dankie dat ek in U vrede kan hê, selfs wanneer die storms van die lewe rondom my woed. Vergewe my dat ek dikwels probeer om my eie vrede te skep, deur alles in my lewe te probeer beheer. Ek kies vandag om daardie beheer oor te gee aan U, sodat ek U vrede kan ondervind. In Jesus naam bid ek dit. Amen.